Jy Afrikaner boer het jouself verloon. Jy het jou land verloon. Jy het jou God verloon. Jou hebzig met mag en jaloesie op jou mede-Afrikaner het jou vernietig. Want saam stem en saam staan kon jy nog nooit doen nie. Het jy dan niks in jou lewe geleer nie. En nou betaal jy die prys. Jy sit in sak en as en daar sal jy sit tot jy tot God om hulp roep. Want God wil 'n gelowige volk hê. Jy Afrikaner, jy gedraai jou soos 'n besetene en kleineer ander. En dan sit jy Sondag in die kerkbank. Gaan jy ooit iets leer? Jy aanbid sport, maak 'n afgod van sportmanne en vroue. As iemand jou vra wie die jongste rugby of kriketkaptein is, antwoord jy sonder om jou oë te knip. Maar wanneer jy gevra word wat die vyfde boek in die Nuwe Testament is, verstar jou oë en struikel jy oor jou woorde. En dan het jy die vermetelheid om nog te stry. Jy sê, sport is net ontspanning. Hulle vat jou vlag, verkrag jou volkslied, verkleineer jou God. En al wat jy kan sê is, moet toch net nie my sport vat nie. En wat het jy nou van jou verafgoding? Alles net 'n gejaag na wit. Wanneer gaan jy dan leer? Hou op jou te skaam vir wie jy is en vir wat jy is, Afrikaner. Hou op minderwaardig voel. Die vleeslike bring verdriet. Die geestelike bring vreugde. Glo in jouself. Glo in jou land. Glo in God. Oom Niklaas, of Siener van Rensburg, soos hy aan baie bekend was. Dit is wel bekend dat Siener van Rensburg een baie gelowige man was. Dat daar by hom hoegenaamd geen sprake van die okkulte was nie. Dat daar by hom geen sprake was van buitenbybelse invloede wat in sy lewe deurgewerk het waarvan ons weet. En dat hy sy eie visionêre vermoë baie sterk vanuit 'n geloofshoek geïnterpreteer. Wat 'n ongelooflike ervaring is dit net nie. Hier in die hartjie van die Wes-Transvaal lê ook een van die groot geeste van die Anglo-Boereoorlog. En hierdie persoon wat so by ons volk bekend is, naamlik Siener van Rensburg. Nou Siener van Rensburg is in 1864 gebore en in die tydperk glo ek was daar baie verwikkelinge gewees in die tydperk met die boere op die plase na die slag van Bloedrivier toe hulle uitgewyk het na hierdie wonderlike land van ons Suid-Afrika.
En ja, daar word so baie boeke geskryf oor Siener van Rensburg. Daar word so baie dinge gesê van Siener van Rensburg. En vir my en my vrou is dit 'n wonderlike ervaring om hierdie DVD vir u beskikbaar te stel. Ja, Siener van Rensburg is al die 11de Maart hierdie jaar 2013 al 86 jaar oorlede. En nog steeds maak sy visioene wat hy gesien het gedurende die tydperk vanaf hy gebore is tot en met sy afsterwe in 1926 nog steeds opsla. Ek het gelees dat Siener van Rensburg op die ouderdom van 21 al heeltemal grys was. En ek glo nie dit was as gevolg van die visioene wat hy gehad het nie. Maar as 'n mens nou terugdink in die geskiedenis van die Engelse oorlog tot en met wat met die boere gebeur het na die oorlog en tot in die huidige omstandighede wat ons beleef vandag in Suid-Afrika, dan het dit seker in 'n mate 'n rol gespeel. Daar word so baie dinge gesê wat ook onwaar is van Siener van Rensburg. En ek het met oom Okkie van Rensburg gepraat, 'n kleinseun van Siener van Rensburg. En hy sê ook dat nie een van die van Rensburg familie die gawe gekry het om al die visioene wat Siener van Rensburg beleef het en gesien het, dat hulle dit nie eens kan uitlê nie. So ek dink 'n mens moet baie versigtig wees wanneer 'n mens na sy visioene kyk en dat 'n mens dit sommer maar net tot jou eie gevolgtrekking wil maak oor die dinge wat hy neergeskryf het, dat dit die waarheid is. Maar as baie van die visioene wat Siener van Rensburg geskryf het en wat hy gesien het, wat wel waar geword het. Hy het byvoorbeeld in sy visioene gesien hoe dat vrouens en kinders in kampe ingesit word en hoe dat honderde kinders sterf. En ja, as jy kyk na foto's van Siener van Rensburg wat geneem is van hom, hy en sy vrou het twee jong dogters afgestaan in die dood by die konsentrasiekamp op Mafeking. Ek gaan net vir jou insetsel wys hoe lyk dit by Mafeking se konsentrasiekamp. En dit was ook die eerste konsentrasiekamp van die 52 konsentrasiekampe wat daar was in die Anglo-Boereoorlog. En die getal sterftes wat daar aangeteken is, was 868. Maar ek glo, met my en my vrou se besoek aan 30 konsentrasiekampe tot op datum, dat daar baie meer vrouens en kinders in hierdie kampe gesterf het. En ja, ook die hartseer wat hulle moes beleef het in daai konsentrasiekamp. Want toe ons nou vanoggend 3:00 weg is uit Johannesburg uit, is hiernatoe. Dis die tweede keer dat ons hiernatoe kom om hierdie opname te doen, want dis 'n ongelooflike verhaal wat ek u wil vertel. En as jy ook na die opnames kyk van mense wat hom geken het, mense wat probeer het om van sy visioene te ontleed, dan kan 'n mens nie sê, weet jy wat, hier lê een van die groot geeste van die Anglo-Boereoorlog. En ek is seker sy vrou, Sofia, wat hier reg langs hom lê, moes ook net so 'n groot rol in sy lewe gespeel het. Volgens die boeke en mense wat Siener van Rensburg geken het, was hy 'n baie meer gedwee man gewees. Hy was baie rustig gewees, hy was baie godsdienstig gewees. Hy het regtig vir sy volk omgegee. Maar ook word daar gesê dat gedurende die Anglo-Boereoorlog, die Engelse oorlog, het hy ook geen wapen gedra nie. En so het hy ook na generaal Delleray toe gegaan. Hulle was vriende gewees. En hy het hom ook gewaarsku en gesê, hy moet versigtig wees as hy nou Johannesburg toe gaan in die tyd van die rebellie, in die tyd van Joppie Fourie.
Nou, dit is vir my baie besonders om hierso te staan om vir u dit te vertel, want die 14de, die 20ste December volgende jaar, sal het precies 100 jaar wees, dat Jopie Fourie doodgeskiet is deur generaal Jan Smuts. Nou, dit is my siening, ek glo dat Jan Smuts die grootste boereverraaier was, toe hy oorgestap het na die Engelse toe, en wat hy ook aan Siener van Rensburg gedoen het, om hom ook in die tronk te gesit het, om te keer dat die rebellie ontstaan het. En waarom het hierdie rebellie ontstaan? En ek dink, daar is so min van ons volkse mense wat regtig weet, waarom het die 1914 rebellie ontstaan? Stel jouself voor, daar het nou onlangs 'n boek verskyn met die naam van Ons Onthou. En daar is weer navorsing gedoen, na al die jare wat dit aan ons bekend was, dat daar maar net 26.000 vrouens en kinders in hierdie konsentrasiekampe dood is. En met die nuwe navorsing, en ek stem 100% saam met hulle, maar ek glo daar is baie meer vrouens en kinders in hierdie kampe dood is, hierdie moordkampe van hierdie Britse imperialistiese Engelse. Stel jou nou self voor, jy het op 'n plaas gebly saam met jou ouers, nou word jy opgekommandeer, jy moet nou oorlog toe gaan. Daar was 67.000 boereplase afgebrand gewees in die Engelse oorlog. En nou moet jy gaan veg vir mense wat letterlik oor die wêreld 'n ongelooflike impak gemaak het. En 'n nasmaak elke dag as ek daaroor moet praat en ek dink daaraan en ek stap deur so 'n konsentrasiekamp. Wat hulle nie net aan die verskillende volke op verskillende plekke in die wêreld gedoen het nie. Ek het nou die dag weer 'n BBC-program gesien en ek sal dit so met tyd insit in die ander konsentrasiekamp DVD's. Na die oorlog kom jy terug. Jy het min of meer geweet waar is jou vrou en jou kinders en wat 'n konsentrasiekamp. En nou kom jy daarso en jy vra vir daai mense by daai konsentrasiekamp, hoorie, my vrou, ek noem het maar net 'n voorbeeld, Johanna van Rensburg, waar is sy? En jy moet uitvind, ja, jou vrou het tot sterwe gekom. Maar twee van jou seuns wat jy dalk gehad het, het oorleef, was klein gewees. En nou in 1914, nou kom Engeland met Victoria, koningin Victoria, die grootste moordenares van die boerevolk, en sy wil nou oorlog verklaar teen die Duitsers in Suidwes. Hulle het nou nog nie genoeg gehad wat hulle gedoen het in Suid-Afrika met die leed wat hulle hier veroorsaak het nie. En nou vra sy vir Jan Smuts, dat Jan Smuts die jong boereseuns moet opkommandeer om vir Engeland te gaan veg. Mense, ek weet nie wat ek sou gedoen het as ek daai tydperk gelewe het nie. Maar dit sou seker 'n baie onsmaaklike ding gewees het, want glo vir my, en ek kan verstaan die bitterheid wat daar onder ons boerevolk was, toe Jan Smuts nou hulle wil kom opgekommandeer het om vir die Engelse te gaan veg in Suidwes-Afrika. Daai kinders wat groot geword het, daai seuns in hierdie konsentrasiekampe, in die moordkampe van hierdie Engelse, moes nou gaan veg het vir die Engelse teen die Duitsers. En as 'n mens lees, glo ek, net soos baie van die ander boerevrouens en mans wat die Engelse oorlog oorleef het, so ook Siene van Rensburg en sy vrou, wat twee dogtertjies afgestaan het in die Mafekingse konsentrasiekamp, wat 'n weemoed was daar net nie gewees nie. Maar as 'n mens ook vat, hy was regtig 'n gelowige man gewees. En ek dink, as hy moes vandag gelewe het, en hy moes gekyk het na hierdie gelofte boerevolk van ons, dan sal hy maar net sy kop geskud het. Ons almal weet wat is die omstandighede vandag in hierdie land van ons Suid-Afrika. En ek het dit al op verskeie plekke gesê ook, dat ons het God verloon by die slag van Bloedrivier. Na
die voortrekkers weggetrek het met die slag van Bloedrivier, het ons natuurlik die hele land uitgewy, plase begint en begin lewe. En ja, jy sal nou sien op hierdie ander weergawe van Siene van Rensburg, wat sê mense? Ja, ons het Radbe afgod in hierdie land van ons gemaakt. En ons het heeltemal afgedwaal van die Here. En daar is een swart mag, waaroor allemaal so bang is. Met my God spring ek oor een berg. Dan wonder ek, in hierdie jaar 2013, as Siener van Rensburg vandag moes gekyk het na hierdie boerevolk van ons, wat sy boodskap sou hy vir ons gegee het? Visioen oor die toekoms van die Afrikanervolk, want twee spalt in Afrikanergeledere voer tot vandag toe nog hoogtyd. Maar wie was hierdie man met die visioene? Nagenoeg 700 is opgeteken. Die enigste profeet, wat nie net in die Suid-Afrikaanse parlement bespreek is nie, maar ook die Britse parlement, was genoodsaak om hul ore uit te leen vir sy profeseë. Profeet. Sy verhaal begin met sy geboorte in 1864 op die plaas Rietkuil in die distrik Ottosdal. Nicolaas Pieter Jansen van Rensburg. Siener van Rensburg was slechts 21 dae op die skoolbanke voordat sy pa om huis toe laat kom het om die skape op te pas. En terwyl hy sy dae tussen die skape deurgebring het, het hy met groot moeite en inspanning die Bybel bestudeer en soos David van ouds gebid en met God gepraat. Kijk, daar is geen twyfel aan dat die siener absoluut 'n gelowige mens was nie. Hy het net sy Bybel gelees en volgens sy hele lewe was die een uitstaande eienskap sy geloof. Het om Nicolaas saam met sy jonger broer onder generaal Piet Joubert aan 'n strafekspedisie teen Mapog deelgeneem. By die bekende Mapoggrotte het dit gou duidelik geword dat Nicolaas met sy bang, skugtige aardheid en weersin in geweld geen roem as krygsman sou inhoes nie. Het glad nie 'n geweer gedra nie, so erg so dat toe die rebelle in Suidwes elkeen 'n goue pond kry, het hy nie een gekry nie, want sy naam was nie op die lys van die rebelle nie. Hy het gesê, hy sien, hy kry sy geelperske eers in Johannesburg. Maar toch is hy nooit deur sy mede-kommandolede hieroor verag of verstoot nie. Inteendeel, sy warm hartlikheid en opregtheid van bedoelinge het reeds op hierdie vroeë ouderdom hul respek afgedwing. In 1921 gee 'n anonieme skrywer 'n mooi beskrywing van die boereprofeet se karakter en lewensomstandighede. Oom Nicolaas se manier van vertelling was eienaardig. Hy begin eers met 'n stukkie geskiedenis uit die Engelse oorlog en hoe hy eers gewaar geword het van sy gawe. En so stadig aan kom hy dan op die teenswoordige toestande. Terwyl hy met sy linkerarm op die tafel leun, word met die regterhand herhaaldelik deur sy baard of oor sy voorkop gestryk. En so nou en dan vee ook sy water in die oe af. Dit lyk of sy vertellinge nogal 'n geestesinspanning by hom veroorsaak. Hy sê, nie ver voor nie, dreig daar oor ons volk 'n dik, swart wolk. Maar dis gauw verby en ander kant sien het is goed en gelukkig. Die vlaktes van ons hele land is omgespit en omgeploe. En net hier en daar staan garenbome, britte wat bitterlik ween. Die skrywer en skilder Johannes Mynkies het weer 'n ander interessante siening van oom Nicolaas en die mense van sy tyd gehad. Die boere van die ou republieke was vir hom tipiese bybelkarakters. Nie net in hul stoere, bebaarde, ou-testamentiese voorkoms nie, maar ook in hul ganse bestaan wat streng volgens die wil van God ingerig is. Net soos die aardsvaders was alle dinge ondergeskik hieraan. Oom Siener van Rensburg
sou gedurende sy lewe 'n belangrike rol in die volksgeskiedenis speel met sy visioene en voorspellings. Sommige daarvan sou talle mense ontstig en hom as verkramp en emosioneel versteurd uitjou, maar die akkuraatheid van sy voorspellings het talle hul woorde laat sluk en ander die skrik op die lyf gejaag. En omdat hy self nie goed kon skryf nie, het hy in 1916 sy dogter Anna gevra om alles op te teken. Want soos hy dit gestel het... En van toe af het ek my dogter gevra om alles neer te skryf, sodat almal eendag sal kan weet. Maar Niklaas Siener van Rensburg sou 'n visioen hê wat so skrikwekkend was, dat selfs generaal Koos de la Rey gehoop het dat dit niks anders as 'n verskriklike nagmerrie was nie. Dit wat jy nou gesien het, dit is nou reg hierso by die huis waar Siener van Rensburg en sy gesin gebly het. En laaste keer toe ons hierso was, toe vra ek vir oom Okkert, sal dit nou nie wonderlik wees as 'n mens nou 'n replika weer kon gebou het van Siener van Rensburg se huis hier reg agter my waar hier die vier mure of waar die vier mure bymekaar gekom het. Ek is seker mense soos ons en soos u wat belangstel in ons geskiedenis, en ek het nog nooit 'n DVD gesien wat al hierdie goed vir 'n mens wys. Waar het Siener van Rensburg gebly? En dat as daar nou so 'n replika is van hierdie huis, miskien 'n ou perdestal, sal dit net nie wonderlik wees om dan net vir mense 'n bietjie terug te vat en om te wys hoe het die boerevolk in daai tyd gelewe nie. Die gedeelte wat jy gesien het, ja, hierdie groot doringboom hier aan my linkerkant, die boom wat jy nou sien, dit is waar die perdestal was. Nou, oom Okkert vertel ook, en ek stem 100% met hom saam, die perd was die enigste vervoermiddel gewees gedurende daai tydperk. Maar dit was hulle enigste vervoermiddel gewees, en hy sê, hierso so 3 uur die middag, het hulle dan nou die perde uit die landerye uitgevat en hulle dan hier in die perdestal gesit en dan gesmeer met 'n tipe olie wat keer vir muskiete en borsluise. Want stel jy nou self voor as daai perd nou moet doodgaan, hoe kom 'n mens van hier af weer in die naaste dorp om proviant, kos en goed te gaan koop? So dit is baie goed wat 'n mens eintlik nie meer weet nie of glad nie eens meer daaraan dink nie. En oom Okkert, baie dankie. Maar wat nog Siener van Rensburg, nog generaal Koos de la Rey besef het, was dat die profeet Nicolaas van Rensburg op daardie nag van 16 Oktober 1899 by Taungs in Bophuthatswana gebore is, skaars 5 dae na die uitbreek van die oorlog. Selfs nie eens die Britse soldate kon in daardie stadium droom van die verskrikking wat Lord Roberts en Lord Kitchener se beleid van verskroeide aarde en moordkampe nog tot gevolg sou hê nie. Tot en met die einde van die oorlog in 1902 sou meer as 26.000 vroue en kinders sterf
en meer as 63.000 huise en plase deur brandstigting vernietig word. Siener verloor ook twee van sy dogters in die konsentrasiekamp op Mafeking. Toet my ma daar gebly, die twee sissies is al twee dood en ouma Maartel wil hulle begrawe. Maar sê in die middag, dan kom 'n muilwa. Daar is toe nie meer kussies nie. Dan draai hulle sommer die ou leitjie in 'n kombers en lê hulle het op die wa. Hoeveel kindertjies en selfs groot mense het levendig geword daar. Vannacht dan hoor hulle daar die doodshuis hoe roep hulle. En wat sluit hulle weer op. Nou kry hulle een speciale oom was omsmit. Hy was al in die 90. En hy is die marg dood en hulle het hom kom haal en hulle het hom weggevat. En daai nacht toe kom hy by weer. En hy het direk geloop na sy tent. Na afloop van die rebellie in 1916 is Niklaas van Rensburg terug Rietkuil toe, waar hy sy eenvoudige bestaan voortgesit het. Soms het maande verbygegaan dat hy sy held en vriend, generaal de la Rey, nie gesien het nie. Maar toch het die generaal nou en dan 'n boodskapper gestuur om te hoor wat oom Niklaas gesien het. Na afloop van die rebellie het Siener van Rensburg heel wat visioene gehad. Wat op die politieke en die ekonomiese en die maatskaplike gebeure in Suid-Afrika 'n betrekking sou hê. So byvoorbeeld het hy die mynstakings van 1922 en die geweld wat daarna sou uitbreek, het hy in 'n redelike mate van detail voor die tyd gesien. En so het hy ook byvoorbeeld die omwenteling in die strate van Johannesburg, met verwysing nou na die konflik tussen die polisie en die rebelle, het hy voor die tyd gesien. Die mense kom daar en hulle kom na oupa toe en hulle toe begin my tannie dit afskrywe. Van 1916 af sy eers begin skrywe. En hier om Kreels van Nieuwenhuis, hy was familie van generaal de la Rey. En hy het altyd by oupa het kom haal. En dan skryf hy dit af. Al die visioene wat deur sy dogter Anna opgeteken is, word vandag by die museum op Lichtenburg bewaar, nadat dit deur die familie geskenk is. Talle van hierdie gesigte het Siener ook aan sy vriend Boy Moesman vertel en ook verklarings vir sommige gegee. Kyk, my pa was iemand wat baie intensief belang gestel het in landsake. Hy het gestudeer op Stellenbosch, hy het gekom om te kom rebelleer. En as gevolg van generaal de la Rey, wat sy oom was, sy verhouding met die Siener, het my pa ook baie belang gestel. Trouwens, my pa was seker later vond hy die grootste boesemvriend van die Siener. Oom Niklaas het baie van sy profesieë in simboliese beelde gesien. Baie daarvan het hy self ook nie verstaan nie. Ander het hy weer verduidelik. Maar sy visioene kan basies in twee soorte verdeel word. Ek dink dit is baie belangrik dat 'n mens moet besef dat Siener van Rensburg sy visioene in ryke simbole meestal gesien het. Ek sê meestal omdat 'n beduidende deel van sy visioene ook sogenaamde feitelike visioene was. So het hy byvoorbeeld die feite voor hom sien afspeel. Ek verwys dan besonderlik na die visioen wat hy by Towns gehad het oor die Britse verskroeide aardebeleid. Dit het in feite so uiteindelik waar geword. Maar die meeste van sy visioene was in ryke simboliese beelde gesien. En wat interessant is van die simboliek, is die feit dat dit echt Suid-Afrikaanse simbole was. So byvoorbeeld indien hy 'n verkiesing sien nader, het hy 'n dorsmasjien gesien waar die mielieblare waai, namelijk die stembriewe. So byvoorbeeld het hy 'n bedreiging in die pad, 'n politieke bedreiging, of 'n politieke teenstander, gesien as 'n doringbos. So het hy byvoorbeeld gesien, met verwysing na generaal Smuts se neerlaag in 1924, hoe hy die doringbos in die pad van die Afrikaner afkap. Bruin, die typiese Afrikaner volkskleur, 'n baard,
die typiese eienskap van 'n tradisionele boere-Afrikaner. En waans, 'n typies Suid-Afrikaanse simbool en natuurlik ook 'n ryke verskeidenheid van dierebeelde wat met die Suid-Afrikaanse natuurlewe verband hou. Ek sou met ander woorde kon sê dat Siener van Rensburg 'n typies Afrikaanse simboliek sy visioene gesien en beleef het en dat dit vir hom 'n logiese betekenis gehad het wat hy uit die alledaagse lewe rondom hom kon waarneem. Dieselfde simbool het dieselfde betekenis behou dwars deur sy lewe. Soos byvoorbeeld, wat kan ek noem? Die ekonomie, die geelperske in Suidwes, die ekonomie, ons ook ekonomie wat tot niet gaan, het gesê die geelperske boom, produktiewe boom, word 'n cipresboom. Aan my pa het hy gesê dat ons geldstelsel sal so min werd word dat jy jou huis daarmee kan uitplak. Nagenoeg 1000 simbole verskyn in oom Niklaas se gesigte. Sommige van hierdie visioene is nog nie eens verklaar nie. Maar Siener van Rensburg se visioen oor die swart 15 en die dood van generaal Koos de la Rey sou hom onteenseglik as profeet in ons geskiedenis vestig. Vir ander mense mag dit dalk snaaks klink, maar vir my wat 'n voorreg om by so 'n groot gees soos Siener van Rensburg se plek rond te stap, hierdie klipkraal wat hy en sy pa gebou het. En ek wil regtig vir u sê, ja, daar's nou wel klein klippe tussen die ander groot klippe, maar hulle moes met die hand seker aangedra gewees het om dit hier te pak. Hierdie klipkraal lê ook nou al hier meer as 100 jaar. En die rede hoekom hulle, vir die wat nie weet nie, so 'n klipkraal gebou het, is natuurlik in die nag of laatmiddag het hulle beeste aangejaag en dan het hulle beeste hier binne in hierdie klipkraal gesit om dit om te keer dat roofdiere in die nag kom, soos jakkalse en miskien was dit daai tyd luiperds en leeu's of wat dalk hier rondgeloop het om hulle daarteen te beskerm. Maar wat 'n ongelooflike ervaring. As 'n mens kyk, elke klip wat hier lê is met die hande gepak. Besonderse ervaring. Mense lyding en bitter verdriet, geweld, bloedvergieting en groot siektes. Siener van Rensburg se gawe van profesie het vroeg in sy lewe begin en feitelik eers op sy sterfbed geëindig. Dit het 'n hoogtepunt gedurende die Anglo-Boereoorlog en rebellie bereik. Daarna het dit effens afgeneem en in latere jare weer 'n baie vrugbare periode beleef. Blykbaar het oom Niklaas altyd sy gesigte in tye van stilte of wanneer hy alleen was gesien. Oom Niklaas het geen toegang tot die bedrukte media gehad nie. Hy kon in elk geval maar moeilik lees en beswaarlik skryf
en het net sy Bybel gelees. Radio het ook nie juist bestaan nie, en dus moes sy kennis van die buitenwereld redelijk beperk gewees het. Toch het hy feitlik elke groot wereldgebeurtenis korrek voorspel, en kon met gesag praat oor Amerika, Duitsland, Japan, Rusland en Engeland. Maar oom Niklaas van Rensburg, sy visioen oor die dood van generaal Koos de la Rey, sou hom opnuut in die annale van die boerevolk se geskiedenis verewig. Op Saterdag 14 Julie 1914, skaars 3 weke voor die uitbreek van die rebellie, daag Siener onverwags by generaal de la Rey by sy plaas op. Hy het geweet hy is die draer van slegte nuus, wat die lewe van die geliefde vriend en volksman raak. En die tyding wou hy self oordra. Dan het hy ook vir generaal de la Rey gesê, ek sien, jy kom deur Johannesburg sonder jou hoed. Dan sien hy stofwolk en dan raak generaal de la Rey weg. En dan sien hy 'n swart trein met baie blomme gaan van Johannesburg na Lichtenburg. Dit was basies die hele visioen. Hy sê, kyk daar, dit moet 'n groot gebeurtenis wees. Want hy sien een massa mense die gaan na Lichtenburg. Hy sê, oral sien hy tussen daar die massa mense waar die 4 kleure gehuis. Hy sê, treine loop tot in Lichtenburg en daar stop hulle. Hy sê, in Lichtenburg sien hy daar groot gebouw met een deur aan die suide en een deur aan die noorde kant. Hy sê, ek sien een massa mense aan die suide kant voor daar die deur. En dit was die hervormerse kerk. Hy sê, ek sien 6 persone die dra een doodkis in daar, maar hulle kom in met die deur aan die noorde kant. Een van die 6 persone, die steek sy hand uit en ontbloot daar die gezicht. En toe die gezicht ontbloot, is dit een Koos de la Rey se gezicht. Nou dit het plaas gevind met die begrafenis van een Koos. Die leeuw van West-Transvaal sterf op 15 September. Maar oom Niklaas het ook gepraat van karre wat sonder pere ry, bote sonder skoorstene wat onder die water vaar, skepe wat soos ponte lyk, en al die swart strepe wat reg oor ons land lê, waarop die karre sonder pere ry. Sy visioen oor Lord Robert se beleid van verskroeide aarde sou hom destyds egter onder sy medeburgers baie ongewild maak. Ek sien ons manne oor die donker aarde vlug. Dan sien ek ons vroue en kinders in hulle honderde saamgebonde. Ek kan nou nog die gehuil van die kindertjies hoor. Die vroue was op vol verdriet en wanhoop. En soos hulle aangejaag word, sien ek ons huise en lande brand. 'N vuur gloed van horison tot horison, alles toe onder rook en vlamme. Kort daarna het hy 'n tweede visioen gehad, waarin hy gesien het hoe die wit vlag in generaal Piet Cronje se laar opgaan. Maar dit het hy nie aan die boerekommando meegedeel. Volgens sy eie woorde sê hy, indien hy dit bekend sou maak, sou hulle omstenig. Want hulle algemene standpunt was, dat generaal Cronje alleen voldoende is om die Britse magte in die see te jaag. Maar die gevoel het bly voortbestaan, veral in die lig van Siener se eie interpretasie van die visioen van hom. Dit is nou die tweede ene. En die uiteindelike afloop van die beleg van Cronje by Paarlberg is uiteindelike oorgawe. Talle van oom Siener se visioene het gegaan oor toekomstye se geweld, oproere, stakings en 'n vuil siekte waarvoor daar nie geneesmiddel sou wees nie. Vigs. In Europa sit 'n ou swartjie wat rokke aan het en die mis loop van hom af na die weste kant. Toe hoor ek duidelik hoe iemand vir my sê, laat uwe lenden omgorden en by kaarsen branden. Die halsnoermoorde het hy so gesien. Hy sien iets soos 'n mensekop kom uit. Hy het 'n wit boortjie aan. Die wit boortjies verander aan gomlastiekbande. Dan lê daar ook 'n swart hoed.
Toe om Niklas van Rensburg die tweede groot oorlog voorspel het, het mense hom uitgelag. Die groot griep het ook gekom en sy tol geëis, net soos hy voorspel het. So ook die tweede wêreldoorlog. Wie einst Lili Marleen. Die afgelope ruk dikwels 'n donkerte oor die wêreld sien toesak. Dis 'n donkerte waarin baie nasies sal ingaan. Oorlog gaan miljoene lewens vernietig. Maar in die nasleep van die oorlog sien ek 'n vloers oor die wêreld neerdal. 'n Duisternis waarin alle volke sal jammer en bid. Ek sien die sekel van die dood maai miljoene af. Dis 'n verskriklike siekte, want meer mense gaan dood as al die veldslae van die oorlog. 'n Profesie wat oom Niklas van Rensburg vroeg in 1914 aan generaal de la Rey vertel het. Oom Klaasie het die visioen glad nie verstaan nie, maar die gebeure sou spoedig 'n werklikheid word. Die eerste wêreldoorlog breek uit waarin 10 miljoen mense sou sterf. Maar gedurende die groot griepepidemie wat daarop sou volg, die van 1918, het meer as 30 miljoen mense gesterwe. Drie maal soveel as gedurende die oorlog. En Suid-Afrika sou dit nie vryspring nie. Gedurende die vredesonderhandelinge arriveer 'n skip vol soldate wat met verlof was in Kaapstad. En ofskoon generaal Louis Botha bewus was van die griepepidemie aan boord, het hy nogtans toestemming gegee dat hulle aan land kan gaan om te rus. Kort daarna breek die griepepidemie uit en nagenoeg 70.000 mense sterf. Generaal Botha self kry griep in 1919, of soos daar gesê. Die siener het gesien die man met die militêre klere, generaal Botha, sak agteroor, dit beteken hy sterf. Hy sien die bye pak op hom. Toe te later vir my pa gesê, boy, ek het 'n fout gemaak. Dit was nie bye nie, dit was brommers. Generaal Louis Botha, hy het gesien generaal Louis Botha het selfmoord gepleeg, hy het sy polse gesny, omdat generaal Botha die mense wat die griep gehad het, toegelaat het, wat van die oorlogsfronte in Europa gekom het, toegelaat om die land in te kom, het gesê dat hulle vakansie en hulle verlof kon geniet, sodat hulle kan teruggaan om te gaan veg. Oom Niklas van Rensburg het gepraat van republiekwording, die dood van Hendrik Verwoerd, die depressiejare, Japan wat deur aardbewings vernietig sal word, revolusies in Rusland, groot stakings hier by ons, die rooi vlag met die sekel daarop, Duitsland se neerlaag en 'n bloedige burgeroorlog in Angola. God gaan Duitsland weer ophef. Maar is oor Engeland wat die nag gaan toesak. Oom Niklas het verskeie kere na Engeland se ondergang verwys en na Duitsland wat Duits-Wes weer sal terugvat as ook 'n komeet wat sou verskyn. En 'n komeet met twee sterre het hy bygevoeg. Interessant dat enkele dae later die komeet wel verskyn. En dit word redelik uitvoerig beskryf in verskeie dagboeke van vroue en ook burgers in die Anglo-Boereoorlog van die komeet wat verskyn. En dat hulle gekyk het of hulle na, volgens die mededeling van Siener, nie iets meer uit die komeet kon wys word nie. Na die mislukte rebellie van 1914 tot 1916, bevind oom Siener saam met van sy mede-rebelle hulle 'n tyd lank in die tronk. In die gevangenis skryf meneer Deune 'n visioen op wat oom Niklas gehad het, op die laaste drie bladsye van oom Siener se Bybel. Ek droom dat na by my huis is daar 'n kerk, maar die predikant is nie daar nie. Die waan staan in twee rye, en ek sit tussen die vroumense en 'n klein meisie van so 8 jaar, stap op en sê, kyk na die westekant. 'n Visioen oor die begin van ons grensoorlog, want die res van die visioen dui op 'n verkiesing, 'n regering wat wankelrig is en soldate wat nog maar kinders is. Hy sien ook die geweld wat sal losbars in ons land en die val van kommunisme kort voor die einde van hierdie ver af oorlog.
Rusland sal ondergaan in dieselfde tyd wanneer die Afrikaners se laaste vryheidsstryd gaan begin. En dan sien hy hierdie een, ek gaan hom nie verklaar nie, en elke een wat dink aan homself verklaar. Ek sien 'n skoon geskeerde jong man wat aankom. Die sekel is krom. Die waans vlug by my verby. En perderuiters bewegings staan in lang rye langs die verbygaande vlugtende waans. Hulle doen niks. 'N paar bruin perde gaan terug in kampe. Afskeiding. 'N vaalhoed en 'n kombers wat hang. Kom in die gesig. As ook 'n seepot met water. 'N seepot water is nuus. Seepot is water wat troebel is. En vleis wat aan houte hang. Moorde. Aan die ooste kant. Die hout draai en dan kom dit na die weste. Die moorde gaan beweeg ook na die weste kant. Wit skimmelperde verskyn voor 'n huis. Die moordenaars verskyn voor 'n huis. En dan 'n swart hoed waarom lamfer gesit is. Wanneer die moorde voltooi is. Voor Niklas van Rensburg het baie vertel van 'n donker tyd in Suid-Afrika se toekoms, wanneer drastiese hervorming die land as het ware sal omploeg. Wie baas was, is nou klaas. Het sal nog in hierdie tyd wees dat ons leiers ook hals oor kop gaan poog om 'n nuwe regering tot stand te bring. Die parlement sit as ons dinge hier begin. En daar's droogte in ons land. 'N verskriklike droogte. Ek sien mieliemis ooste kom soos wat die land nog nooit geken het nie. Die mofframme sit met hulle koppe by mekaar, want daar's uiters dringende sake om te bespreek. Die droogte het gekom. Die droogte het gebly. Die grootste droogte wat Suid-Afrika nog beleef het. Na raming het ongeveer 10.000 boere hul plase weens bankrotskap verloor en talle ander moes gaan werk soek. Daar bestaan min twyfel dat dit die droogte is wat Siener van Rensburg gesien het. Dit was ook nog nooit nodig dat staatshulp op so 'n groot skaal soos tans aan boere verleen moes word nie. Maar van algehele hervorming in Suid-Afrika het oom Niklas helder en duidelik geprofiteer. Nie net in die politiek nie, maar ook in die kerk. Dit sal wees soos in die dae van Nehemia. In die tyd van hervorming sal daar in ons land haas niks reg wees nie. Nie in die regering nie en ook nie in die kerke nie. In daai tyd sien ek die Unie is omgeploeg. Wat bo was is dan onder en wie baas was is nou klaas. In die algemene samelewing sal daar ook totale hervorming wees. Waarom Siener van Rensburg waarsku die mense ook teen kommunisme en sê dat dit die bron van al ons probleme sal wees? Volgens die boek Stem van 'n Profeet, die kommunisme gaan die swart bevolking as kanonvoer gebruik in die revolusie wat oor dekades heen beplan is. Swart mense laat ook toe dat hulle gebruik word omdat daar vir hulle 'n groot beloning wag. Welvaart, nationalisering, 'n lui lekker bestaan en die slavernij van die blanke. Hierdie ydele beloftes spoor hulle aan tot ongekende geweld en haat. Hy het ook vertel van vyande, jingos, wat uit die oostelike provinsie Vereniging toe sal kom en by 'n petrolfabriek gaan wag. In hierdie tyd sien ek in Johannesburg 'n baie groter staking as wat daar in 1922 was. En al die treine in die Unie, behalwe die trein tussen Prieska en Duitswes, staan doodstil. Ook hulle staan. En so lyk Ottosdal op 'n Saterdagoggend hier laat maart 2013.
Het Siener van Rensburg nie ook gepraat in die visioene wat hy gesien het? Oor die treine en die stasies, wat maar net sal stilstaan en ook maar sal vergaan in die visioene wat hy gesien het. Ek studeer dit nie. Is ek bekend met die aanhou daarvan? Van die gesigte wat in ons museum bewaar word. En het is verbasend hoe baie die visioene skyn verband te hou met gebeure vandag. Oom Boy Mosman, boesemvriend van oom Klaasie, skryf dat hy aan oom Siener gevra het hoekom ons nie die Afrikaner sappe, liberaliste, van die gevaar kan oortuig nie. Siener se antwoord was kort en kragtig. Ek het hulle oë gesien. Dis wit soos 'n dier wat blind is en het peel uit. Ons kan hulle nie oortuig nie. Volgens Siener sal hierdie 'n donker tyd vir Suid-Afrika wees. Gedurende die rebellie was dit so donker dat hy nie sy perd se manhare kon sien nie. Maar gedurende hierdie tyd sal dit so donker wees dat hy nie sy hand voor sy oë kan sien nie. Oom Niklaas het ook gepraat van wit rasisme, wat soos 'n veldbrand deur Europa gaan versprei en in Duitsland sal begin. Van verraad in ons regerings, van 'n belangrike man in Johannesburg wat gewelddadig sal sterf, van 'n kookpot by vereniging, van swart geweld en wit tente in die Karoo. Oom Siener sê dit was by vereniging waar die boere die vernederende vrede van 1902 moes teken en het gaan daar wees waar hulle die vyand hierdie slag die nekslag sal toedien. In die laaste maande voor oom Niklaas se dood het sy gesondheid stadig maar seker agteruit gegaan. Hy het erg aan hoë bloeddruk en artritis gely en het veel ouer gelyk as wat hy was. Ons volk het bitter gely in die jare wat agter lê. En daardie lyding is nog nie verby nie. Ek sien 'n swart gordyn hang oor die verste toekoms. Maar sterf liever in die stryd as om het gewonne te gee. Hy het geweet sy einde kom aanstonds en so het sy visioene ook al minder geword. Ek sien die kinders delf en haal wit kluite uit. En onder in die gat lê 'n lang diamant. Ek sien my kerie lê op my. Ek sien hulle spykerplanke om my. Ek sien 'n tafel met kaver. En een hoopie wit klippe. Niklaas Janse van Rensburg se voorspellings en visioene het 'n verrykende invloed op die verloop van ons volksgeskiedenis gehad. Talle van sy boesemvriend Boy Mosman se geskrifte het nou weer ongekende belangstelling gewek. Net soos oom Klaasie voorspel. Ek reken dat wanneer ons van Siener van Rensburg sy rol in die geskiedenis van die Afrikaner volk kyk, ons moet sê dat hy ongetwyfeld oor 'n wonderlike vermoë van helderziendheid beskik het. Dat hy dit as Christen Afrikaner geïnterpreteer het en as sy gelowige mening vir daardie doel wou aanwend, om ook die toekoms van die Afrikaner volk duidelik te maak. Hy het 'n hele klomp visioene gehad van simboliese aard. Sommiges van die simboliek so versluier dat dit baie moeilik is om daarin 'n interpretasie te heg. Ek wil net byvoeg dat beklemtoon moet word dat Siener van Rensburg nie as 'n waarseer gebruik moet word en ook vir allerhande doeleindes misbruik moet word. Maar dat ons wel kan sê dat Siener van Rensburg as gelowige Afrikaner uiteindelik die vryheid van die Afrikaner in die vorm van die vierkleur wat weer sou herrys gesien het en dat hy 'n vrye toekoms vir die Afrikaner volk gesien het. En vir my as Christen gelowige is daar die een belangrike komponent uit die lewe van Siener van Rensburg te leer, naamlik die geloofskomponent.
en dat hy altyd die geloofsperspektief op die geskiedenis en die toekoms van die Afrikaner volk behou. Oom Niklaas is selfs in die blou boeke van ons parlement opgeteken. Na afloop van die mislukte rebellie van 1914 was daar 'n kommissie van ondersoek na oom Niklaas se aandeel daarin en selfs generaal Hertsog moes voor die kommissie van oom Siener se geloofwaardigheid getuig. Maar staatsmanne het oom Niklaas ook destyds om raad gevra, soos generaal Smuts tot sy ontsteltenis gedoen het. Hy het oom Siener gevra wat hy kon doen om die breuk in Afrikaner geleedere toe te maak. Sy antwoord aan generaal Smuts was, skryf 'n eleksie uit, 'n verkiesing uit. En as jy die meerderheid van die stemme verwerf, dan weet jy dat die Afrikaner volk agter jou is. Aan Boy Moesman deel hy dit toe mee. Toe sê Siener vir my persoonlik, Boy Moesman, hy sê, kyk, jy sal my raad vat, want ek sien, ek kap die doringbos wat in die volkse pad is, kap ek af. In die laaste jare van sy lewe het talle mense oom Siener gevra hoe sake vorentoe lyk. Ek sien die volk gaan nog eendag dinge in sy eie hande neem. En die wat nie pad gee nie, trap hulle dood. Daar is 'n groot stilte heers net voor die storm wat gewelddadig maar kort sal wees. Daar sal een emmer bloed omval en daarin sal ons vlag gedoop word. En die bloedvlag sal dan wapper oor 'n vrye volk. Dr. Rousseau het toe met Siener van Rensburg gesprek gehad waarin Siener van Rensburg toe vir hom gesê het, hy sien die vuurkleur word aan 'n paal gehuis. Dit beteken bestaan vir ewig. En soos ons weet, die vuurkleur, die simbool van die Vrye Republiek. En het hy ook vir Dr. Rousseau gesê, by die Groot Rivier. Met ander woorde, staan in verband met die Oranje Rivier. Hierdie pad wat die boerevolk sal loop is onvermydelik. Maar oom Niklaas het ook duidelik gesê, dat die volk eers die knie voor God sal moet buig. Mijn hart sou niet vreesen. In die aantekeninge staan, iemand sê tot my, dis nou aan die Siener. Jy, die Afrikaner volk, hy is die simbool van die Afrikaner volk, jy sal van brood en water lewe. Die Afrikaner volk sal swaar kry, by tye minder en by tye meer, totdat jy van die vrug sal geëet het. Die druiwestok is die geloof, die druif is die geloof. In 1914 het ons deur 'n sif gegaan. Die keer gaan ons deur 'n smeltkroes. Ek het toe vir julle gesê, ek sien die tyd is donker. Maar oom Niklaas het altyd glimlaggend bygevoeg, dat vir die wat weet, die tyd nie so donker sal wees nie. Een van oom Klaasie se meer ontstellende gesigte was die oor die 7 plaae wat die Here volgens hom vir Engeland beskik het. Dit sal wees as straf vir wat die Britse koninkryk aan die boerevolk se vroue en kinders gedoen het. Die eerste plaag is dat Engeland al sy kolonies sal verloor. Die tweede, Engeland se algehele finansiële ondergang. Die derde, hongersnood en geldskaarste, wanneer anderskleuriges van sy majesteit se eertydse kolonies hom binnestroom. Die vierde is burgeroorlog. In die vyfde plaag sal Engeland se vloot so skaal bakkies hulpeloos op die see ronddobber, terwyl die sesde dui op die algehele uitwissing van Engeland se weermag. Die sewende plaag handel onder meer oor die Afrikaner volk se bydrae tot Engeland se algehele ondergang. Maar oom Niklaas se visioen oor die uiteinde van sy geliefde boerenasie se lang en hartseer pad klink onheilspellend. Hy was ook oortuig dat daardie 3 traktate wat gedurende die rebellie van 1914 met Duitsland onderteken is, deurslaggewend sal wees vir sy volk se toekoms en dat Duitsland 'n beslissende rol in die laaste jare van hierdie vryheidsstryd sal speel. Ek sien dinge hier sal baie skielik gebeur. Want ek sien die huise staan oop en gordyne waai buite. Die diamantwaste is klaar uitgehaal, maar daar is niemand daar. Die myne is toe en die mynwerkers is almal huis toe gestuur. Ook die treine staan op die botte. Ek sien julle trek weer na Duits-Wes-Afrika toe. Ek sien die vuurkleur wapper weer. Dis God se wil en sy wil sal geskied. Siener van Rensburg as Christen-Afrikaner, sy visionêre vermoëns,
intens Bybels en Christelike ervaar het, en daarom figureer daar ook heel wat verwysings na die Bybel in sy visioene. So byvoorbeeld het hy, toe hy dit juist gehad het, teen die verafgoding van Afrikaner leiers, juist een tekst in die verband uit die Bybel aangehaal, waar juist die steen op een vleeslike arm as sodanig veroordeel word. Daar is by my geen twyfel dat Sinder van Rensburg intens christelike persoon was nie, en dat vir die christen gelowige sy beoordeling van Sinder's vermoens van helderziendheid daar nie sprake van okkultisme by is nie. Ons kry een volmaakte republiek van een volmaakte God, sonder een pennieskuld. En as die burgers wat die vijand verdryf het van Durban af terugkom, dan kry ek een nieuwe paar veldskoene, een nieuwe saal en een nieuwe toon. Een heel nieuwe begin. Protesoptrede, moord, geen respect vir orde nie, die kenmerk van die nieuwe orde in Suid-Afrika. Demokrasie, die toverstatuswoord, kitsformule vir die wilsuiting van die massas, word 'n vloek. In Suid-Afrika, uitlewering aan die grille van 'n gepepel wat God nie ken nie. Ook die rest van die wêreld loop deur, en die leiers staan magteloos en toekyk, sonder die vermoë om die dier wat op loop is, te tem of te stuur. Maar wat van Suid-Afrika? In 'n siek wêreld lê hierdie klein landjie weerloos. Dit is merkwaardig om daarop te let, dat Suid-Afrika van die rykste lande ter wêreld is. Met sy minerale rykdom behoort Suid-Afrika ekonomies 'n toonaangewende rol te speel. Maar die werklikheid is dat sy inwoners van die armstes ter wêreld is. 88% leef op of onder die broodlyn. Die vraag kan dus gevra word, hoe so 'n toestand ontstaan het? Om die antwoord te kry, moet ons 'n bietjie na Suid-Afrika se geskiedenis kyk. 'N ongerepte land. Maar toe word diamante ontdek en Brittanje stel skielik belang. Ofskoon die Kaap toe reeds 'n Britse kolonie was, wou die boerevolk wat uit die Kaap getrek het om onder die Britse juk uit te kom, hul onafhanklikheid behou. Maar die Britte annexeer Kimberley en maak hom deel van Kaapland. Toe word goud in Johannesburg ontdek en die vet is behoorlik in die vuur. Oorlog breek uit, 'n lang en uitgerekte oorlog waar die swak bewapende boere die magtige Britse ryk behoorlik les laat opsê het. Maar toe Lord Roberts die boervroue en kinders in die konsentrasiekampe stop om die boere te breek, was daar geen keuse nie. Die boere moes oorgee. En hoe gerieflik word die 26.000 wat in kampe dood is nie vergeet nie. Vergeet Israel sy kampleiers tydens die Tweede Wêreldoorlog? Die Duitse nasie betaal tot vandag toe nog gewetensskuld. Indien ons iets wat publiseer oor Afrikanerdom, word dit stil weggesteek, aangesien dit ander kan seer maak. Wat het van Afrikaner trots, boere trots geword? Oomsiener het gesê, daar rus geen skandvlek op ons volk nie. Gedurende die vroeë grensoorloë het die boere die reg gehad om hulself te verdedig. Vandag word hulle veroordeel. Maar oom Niklaas Jansen van Rensburg, wat as die enigste boereprofeet beskou word, het al hierdie dinge sien kom, as ook die verval van die Afrikaner volk. My volk gaan ten gronde, wens 'n gebrek aan kennis. Die boerevolk stem goedgunstiglik in tot allerlei veranderinge en hoop vir die beste. Hy laat toe dat dinge van hom af weggevat word en doen niks nie,
want hy wil nie aanstoot gee nie. Die buiteland het die boerenasie jarenlang beskuldig vir die swart mense se elendes en die boerevolk daarvan oortuig dat hy minderwaardig is. 'N Britse skrywer het die boere by geleentheid so beskryf. Die boer, een van die stoerste, sterkste, onoorwinlikste nasies wat nog ooit op aarde gesien is. Neem hierdie geduchte volk. Laat hulle vir 7 geslagte oefen in gedurende stryd teen barbare en ongediertes onder omstandighede waar geen swakkeling kan bestaan, waar hulle buitengewone vernuf kan verwerf met wapens en as ruiters. Gee hulle 'n land wat by uitstek geskik is vir die taktiek van die jagter, die skot en die ruiter. Voeg dan ten slotte 'n fyner temperament by hulle militêre eienskappe deur 'n taaie, fatalistiese Ou Testamentiese godsdiens en hartstogtelike en verterende patriotisme. Hy aanden teen my tot my naderden om my vlees te eten, stieden sy selfen aan en vielen. Ofskoon my een leger belegerde, my hart sou nie vreesen. Ofskoon een oorlog teen my opstond, so vertrou ek. Tot hiertoe. Kom ons bes. Verenig al hierdie eienskappe in een en jy het die boer. Die gedigste teenstander wat Groot-Brittanje nog ooit teëgekom het. Het in 1917 geprofiteer dat Suid-Afrika weer probleme in die verre toekoms met die swarte sal hê. Oom Niklas was baie, baie bekommerd, het my oom altyd vir my gesê, oor die twis in tweedrag onder die geleedere van die Afrikaner volk. En hy het baie daaroor gepraat. Kyk, oom Niklas het self baie kere dienste gehou en alles, en dit was eintlik baie van sy temas gewees, om oor hierdie ding te praat. En altyd die mense gemaan om minder te beklei onder mekaar en te kere te gaan, maar dit is maar nou ongelukkig soos ons Afrikaner nasie is. In baie gevalle sien die een nie die son oor die ander een skyn nie. En dit is vir ons fataal. Ek meen, as ons die wee van die Here gaan los, dan kan dit net nie met ons goed gaan nie, want ons voortrekkers se geloof was so sterk, dat net geloof hulle by die slag van Bloedrivier deurgedra het. As ons maar net daardie geloof kan hê, dan kan ons seker wees dat nou, wat nou hierdie ding is, baie erger is wat dit gewees het. Maar dan is daar ook nie gevaar dat hierdie ding van ons, waarin ons nou is, probleme gaan gee nie. Maar as ons die Here aan ons kant het, dan het ons mos niks om voor te vrees nie. Maar soos ek altyd sê, God is liefde. En waar liefde is, is die Here teenwoordig. Maar, as daar nie liefde is nie, dan is God nie daar nie. En as ons Afrikaners so onder mekaar beklei, dan kan ons moes nou maar net verwag dat die Here sal nie saam met ons wees nie. En wat kan ons dan verwag? Ons kan mos nie seën van hom verwag nie. Ek het die mense gewaarsku en gesê, ons moet ophou beklei, ons moet ophou om mekaar sleg te sê en te kere te gaan, want ons geskiedenis en die van Israel loop baie nou saam, soos wat die Bybel dit vir ons vertel. En Israel is in ballingskap weggevoer omdat hulle nie wou luister nie. Ons is nie beter as Israel nie. Ons kan in ballingskap gaan en ek is bevrees. Die mense wat onder ons gestaan het vir dekades en dekades, jy kan amper sê eeuwe, daardie mense is nou oor ons. En ons het nie 'n keuse nie, want as die Here dit wil toelaat, dan doen hy dit. Ek dink, ons moet ons bekleer en begin los, sodat ons die Here meer aan ons kant kan kry. Dan glo ek, dan gaan dit met ons beter gaan in hierdie land. Ek glo so. Volgens oom Niklas sal die volk weer terugkeer na die pad wat God vir ons bepaal het.
en sal dinge weer in eie hande neem en die vyand sal koersloos op die vlug slaan. Oom Niklas het vir die mense gesê, het vir boy hulle gesê, wanneer die parlement in wanorde uitmekaar gaan en hulle soos Makoue huis toe kom, dan sit ons op die pere, dan is ons gereed, dan gaat ons Prieska toe trek. En by Prieska, daar word ons voorsien van gewere en ammunisie, want in daardie tyd sal ons dit nie hê nie. Wat ek nou al kan sien. En ons het eintlik nie meer beheer oor dit nie. Ek meen, menslik gesproke is die beheer van die wapens nie meer in ons hande nie. In elk geval, hy het gesê, as hulle vir ons daar gewapen het, dan is ons daar omdraai, dan sien hy, is ons Horingskerk. En dan trek ons daarvan aan terug. En by Kimberley daar rol ons die eerste blou oesterklippe in. En van daar af trek ons vereniging en daar rol ons die volgende oesterklippe in. Hy sê, en dan, die slang wat hy uit Rhodesia sien kom het, by Mafeking gehengel het, en toe nader aan tot by vereniging gegaan het en daar opgerolle te gaan lê het. Daar die slang en ook die ou wawiel wat uit die oostelike provinsie aangerol gekom het aan verlore velling en na verlore speek, maar naarmate dit nader kom hiernatoe, dan word dit 'n nuwe wiel. Om Niklas te sê, soos sy dit gesê het, dis ou Engelse wat agterbly. Hulle sal nooit weer iets aan ons kan doen nie. Ons kan hulle maar haar los. Maar ek dink, in sy tyd, was die aller een vyand, was die Engelsman gewees. Ons kan nie dit vandag meer sê nie. Want dit is werkelijk nie meer al vyand wat ons het nie. Ek dink ons het 'n baie groter vyand in die communis, as wat ons in die Engelsman het. Maar soos wat die ou boere gewees, hulle was nie lief vir die Engelse nie. Nou ja, en ek glo, dit sal dalk maar, ek noem dit altyd vyande van ons Suid-Afrikaanse volk wees. Wat sal maar nader aan gee pad, is die ding vir hulle bietjie warm word. En as ons nou die blou oesterklippe by vereniging inrol, dan sê hom Niklas, dan sien hy die slang se kop vir die eerste, want hy kon die slang wat uit Rhodesia het gekom met sy kop nooit sien nie. Maar wanneer hy die blou oesterklippe daar inrol, dan sien hy vir die eerste keer die kop van die slang, dan bars hulle uit reg oos, en hulle vlug af Durban toe. En by Durban, gaan hulle op die skepe, en dan skiet hulle terug. Hy het gesê vir hom, boy, daar sal julle so bietjie mense moet hou, om hulle bietjie reg te hou, want julle kan dit mos doen. Maar hy sê, as hulle daar op die skip klim, dan sien hy sy ou staat die Bybel slaan voor hom op, en hy lees Exodus 14 vers 13. Hierdie vyand, soos julle hulle vandag sien, sal julle in die ewigheid nooit weer sien. Oom Siener het die nuwe bedeling van die Afrikaner so gesien. Dit is Gods woord. En solank as die wêreld staan, sal in Afrika nooit weer 'n Engelsman of 'n ander vyand wees om ons volk te benadeel nie. Een van ons groot volksdigters het dit so beskryf. Maar eens herleef die nasie weer waarvan ek sterwend profeteer. Eens word die grysblou heuwels klein. As God alleen weer groot verskyn.
weet nie of dit in sy boeke vertel word, waarin is hy oorlede nie, maar ons gaan nou vir u die plek wys. Na Siener van Rensburg oud geword het, het hy die laaste tyd by sy oom gebly. En is vir my so jammer, dat wanneer 'n mens nou hier rondstap, hier op die pad van Sendelingsfontein af, en dit is so jammer dat die van Rensburg familie, of vriende van Siener van Rensburg, dat hulle nooit hierdie opstal weer herbou het. Om dit vandag, miskien, een toeriste aantrekkingskrag, wil ek nou nie sê, dis die regte woord nie. Maar net om vir die mense te gewys het, die primitiewe lewe, wat hierdie boerevolk van ons gehad het, hier van 1900 af, en ek van die voortrekkers se tyd af, en dat Siener van Rensburg daar in sy oom se huis oorlede is, as gevolg van 'n beroerte aanval. Nou stel jouself voor, hier waar ons in die hartjie van die Wes-Transvaal is, as jy nou vat, jy ry van Ottosdal af, hier na hierdie begraafplaas toe, hoe moes dit net nie gevoel het, vir daai vrouens en kinders, en self die boere, perde, ruiters, om te perd van hier af te gaan veg het, so ver as Dulstroom, so ver as Majuba, so ver as Volksrus. Ja, en vandag klim jy in jou motor in, en dit is ook iets wat Siener van Rensburg voorspel het, dat daar een type van 'n perdekar sal ry sonder perde. En die taaigheid wat hulle gehad het, soos byvoorbeeld by die kraal wat hy en sy pa gebou het, en die damwalle wat hulle gebou het. En as jy enige vraag het, rakende Siener, of jy wil graag enige besoekie kom aflê, die besonderhede sal in die einde van die DVD wees. Ek weet nie dat sy... Nou hier waar ek staan met hierdie dam in die agtergrond, dit is ook deur Siener en Siener se pa gebou. En hierdie mirasie, die fondasie en goed wat jy so sien, dit is die huis waar Siener van Rensburg oorlede is. Maar as jy vandag hier rondstap, is maar net die wind wat vir jou sê hallo, en die verlatenheid van so baie plase hier in die Wes-Transvaal. Ja, miskien hier waar ek staan of waar ons nou geloop het, het hierdie groot reus, hierdie Siener van Rensburg ook sy voetspore gelê. Miskien het hulle baie keer as het lekker gereend het, ook maar kom piknik hou hieronder by die dam, miskien geswem in die somermaande. Ja, so is ons geskiedenis wyd versprei in hierdie pragtige land van ons. Maar geskiedenis, as ek en u dit nie bewaar nie, dit vir altyd verlore sal wees.